Wie is Jolinda Johan in kinders? Wat vir Mariet net een shout-out wil gee, Mariet Fourie. Oh, ja. Ons doen nooit shout-outs nie, behalwe as so'n persoon in die atlees het. Samen met ons Lindy Strydom. Hallo. En Connie Werman. En dan ja. Mariet Fourie wat nou, is dit jou kinders en familie? Yes, is Johan is my seun. Is Johan jou seun? Ja. Hy sê vir my seun, nou, ek hoofskop my maagje en ek gaan jou kar dienst. So, ja, dit was net disk in die boeremag type bedreiging, wat ek al gekry aanweet, ja. Doe toch ook, ek moet dit net sê. Nee, dit ingooi. So, baie welkom, Lindy, dit is nou goeie nieuws vrijdag en... Ja. Jy het geweldig en lekker goed om vir ons te vertel. Ja, wel, wat een interessante combinatie. Goeie nieuws vrijdag, wat val op vrijheidsdag en ons vergesels oor tronkbediening. Mm. En eindelijk ook jong mense wat so vry is, dat hy eindste vrijheid ook maar een vorm van een gevangene kan maak van jou. So, dankie dat julle saam met ons keier. En ek wil sommer begin by Connie, jy is die uitvoerende directeur van Prison Fellowship South Africa. Wie is julle en wat doen julle met gevangenisse? Ons is daak so bly, julle is nou uiteindelijk achter tralies, nou dien jy jou straf uit, maar daar is baie wat gebeur daar achteruit. Tralies. Wat doen julle? Ja, baie dankie Lindy, dankie vir die voorreg. Wat ons hoofdoel is, is rehabilitasie. Dit is 'n social responsibility en ons doen dit nou al vir so 24 jaar. Ek is nou 10 jaar baie aktief en ons doen programme met die mense, aktiewe, gestruktureerde programme om hulle harte te verander, sodat hulle denkwyse verander, sodat hulle optrede verander. Julle geweet dat ek het nou vir dit gevra dat eintlik die enigste verantwoordelikheid van korrektiewe dienste is om jou opgesluit te hou en aan die lewe te hou. Maar in terme van wat met die denke in die hart en die gedrag gebeur, sodat jy toch nou een ander mens terugsien naar die gemeenskap, dit is die werk wat kan jy hulle doen. So, daar is vir my interessant. Hoe verander mens iemand se hart en denke? Wat se type programme bied jy aan? Ons het restoratieve geregtigheidsprogramme, so dis twee programme wat oor 'n 16 weke periode gaan, want jy kan nie net uit die jip uitskiet en dink een dag gaan iemand verander nie, so jy begin een pad met hulle te stap en hulle vertroue te wen, en stadig maar seker werk jy deur verskillende uitdagings in almal se lewe, ons almal het uitdagings en ons almal het 'n verlede, en ons almal het skeletons in ons kas, so stadig maar seker pak ons hierdie goed uit oor 'n periode en werk dan daardeur met ons gestruktureerde programme, en iewerste langs die pad is daar net iets wat 'n persoon se hart raak. Ek kan nooit vir jou sê sessie 3 of sessie 7 nie. Dit is hang af van persoon tot persoon. Maar vertroue bou is baie, baie belangrik. En as jy vertroue het, kan jy 'n verhouding begin bou en kan jy die persoon begin die lig sien. En op die ou end wil jy daai slagoffer en die oortreder in 'n gesprek help, daai fasiliteer. Dit moet ongelooflik moeilik wees om te verwag iemand wat te nagekom is moet hierdie oortreder in die oog gaan kyk. Het jy getuienisse van wat gebeur in sulke gesprekke, is daar healing en restoration, soos jy sê? Lindy, ons het baie, baie goeie uitkomste al gehad met wat ons noem VOD, Victim Offender Dialogue, en dit is waar hulle rarig kan sit en tot mekaar gesels, want daar was baie voorbereiding wat plaasvind. DCS speel 'n baie groot rol, Departement Korrektiewe Dienste, waar hulle social workers stuur om met die oortreder te werk, sowel as die slagoffer te werk. En op die einde van die dag, as hulle by mekaar kom om my tafel, dis bitter min wat daar nie vergifnis plaas vind nie. Meeste van die kere vind daar vergifnis plaas en jy kan net sien hoe a burden van die mense se harte en hulle, het is net of hulle heeltemal verander as hulle die vrede kry, die herstel. Ja. Ek wil ook dit sê, die woord godsdienst kom drie keer in die Nuwe Testament voor, wat twee keer is het negatief. En in die enigste context as positief is, sê, wat is ware godsdienst? Is om vir die wees en die weduwee te sorg en vir mense in die tronk. Ja. En is altyd vir my, vooral in die land waar ons leef, nee, ek self het nog iemand besoek in die tronkie, so ek is skuldig, maar mense kyk verskriklik van buiten af en het geen genade op hierdie stand vir enig iemand in die tronk nie. En as jy fysisk dan daar is, dan besef jy weer werk met een mens. En ek denk, ons allemaal eindelijk nodig, as jy enigszins wil sê dat jy een christen is, moet jy iewers een draai gaan maak in die tronk. En sit met die ou wat, al is hy moordenaar, dat jy kan sien, maar is een mens ten die mens. Dat is het moeilik. Wat vir ander mense se lewens? Dis mense, dis verhouding. Om vir my boekie nou neer te gooi en te sê, lees die deur en kyk of het jou hart verander. Nou maar jy het jou stik jou hand op. Ek moet jou stop, ons gaan nou verder geself. Jy kan nou vir Mariet vraag. Ek wil Mariet vraag rondom, so dis mense wat mense help verander, dis die verhouding. Nou, jy steek jou hand op om as een faciliteerder en een vrywilliger in die tronk te gaan help. Hoekom doen die mens so iets? Hoekom het jy geroep gevoel om dit te doen? Weet jy, Lindy, ek, dis net begeerte wat ek gehad het, en ek wil vreselik graag my navorsing in die tronk doen, en ja, die Heer het net beskik dat ek met Connie in aanraking kom, en sy het my gesê, maar sy sal het reël. En ja, die tyd wat ek met die vrouwens daar gewerk het en die verandering gesien het, was net vir my ongelooflik. Ek kon regtig nie, ek kon nie glo
een gevangene het vir my gesê, familie het vir kom kuier, toe sê hulle vir na een paar sessies wat sy gedoen het, maar iets lyk anders, dus het jou haarstel verander, wat het verander? En sy sê maar niks het verander, en uiteindelik toe sê sy vir hulle, maar weet jy, ek het die Sycamore Tree project begin, ek het nou al so 5 sessies gedoen, toe sê hulle met jou hele gezichtsuitdrukking het verander. So die verandering wat plaasvind is net so fantastisch. Was dit jou navorsing? Wou jy die verandering gaan navors of wat was jou doel vir die eindelijk navorsing? Spesifieke Sycamore Tree. Ek wil gaan navors wat se effect het dit regtig op die mense. Jy weet hulle sê dit maak 'n verandering, maar ek wil gesien het is daar regtig 'n verandering wat plaasvind. Ja. In 'n hoë mate. En toe het ek natuurlik want dit was positiewe sielkunde en ek het natuurlik wat hulle sê strength-based activities, in Afrikaans die versterkingsaktiwiteite, by die sessies gaan voeg. Dit is bijvoorbeeld soos een brief van waardering. Ne? So ek het hierdie versterkingsaktiwiteite bygevoeg, wat net een fantastische effect gehad het op hierdie mense. So ons sal bykie praat oor die versterkingsaktiviteite, maar dit is nogal ook fantastisch gewees. As ek toch vinnig hier kan inkom, Lindy, Mariette, en ek dink, Connie, jy sal ook kan antwoord, mense is baie bang om met gevalle soos die betrokke te raak. Amper al ding van, ek mag glad nie emotioneel betrokke raak nie, ons snij die emosie af en ons werk amper, is amper asof jy met die dier moet gaan werk, of wat ook al, jy weet, maar die mense het ook die verwagting van interaksie wat so, hoe handhaf mens die balans van ek mag dalk maar 'n bietjie emosioneel raak as ek met iemand werk of nie, nou moet ek myself distansieer. Omgee maak seer. Sjoe. Dis 'n keuse, omgee maak seer. Jy gaan langs die pad wel verwond word, dit is so. Maar ons het ook maar methodes wat jy self weer moet uithaal en roleplay en jy kan nie so diep emosioneel betrokke raak nie, maar omgee maak seer. Wow. Ek wil gou, julle is nou besig om eintlik hierdie psikomotriese effektiviteit te toets. En is die eerste keer dat daar hierdie navorsing gedoen gaan word oor 'n tydperk van 3 jaar. Kan jy vertel ons 'n bietjie van die navorsing wat julle doen? Juist om te kyk, dis nie net vir ons 'n oulike idee nie, ons kan die effektiviteit daarvan meet. Wat gaan julle doen? Hoe benader julle? Lindy, omdat ons programme internasionaal is en die standaard bitter hoog is, het hulle Amerika besluit om 'n navorsingsprojekte te loods oor 3 jaar. So ons wil die effektiviteit van hierdie programme toets. So ons het in 'n sentrum ingegaan waar ons programme actief is en ons actief is in daai sentrum en dan het ons 'n sentrum genader waar daar geen van ons aktiwiteite is nie. En het gaan interessant wees om oor 3 jaar terug te kom om vir julle te kom vertel. So ek gaan julle weer met sorry, vinnig onderbreek, maar net so vinnig, want ons het dan nie gesê nie, Connie is die directeur van Prison Fellowship South Africa en Mariette is senior faciliteerder van Wilde Vy Boom Project. Jy was nou in die tronke bezig om met die vrouwens te werk, jou navorsing te doen, en jy vertaal en verwerk een program vir tieners wat jy na die hoërskole toe vat. Ja. Eindelijk hulle wat vry is, maar op 'n manier verantwoordelikheid moet vat vir sekere keuses, sodat ons dalk nie daai uiteinde, daai pad stap nie. Vertel ons van jou werk onder tieners. Absoluut. Lindy, baie, baie dankie daarvoor. Weet jy, nadat ek toe, ek het aanbod gekry by 'n skool om te gaan werk, en toe ek daar is, toe besef ek maar, wow, hierdie program, hierdie Sycamore Tree, wat so groot verskil kon maak in vrouwense lewens, wat klaar verkeerde keuses gemaakt het, en onder die vrouwens is daar ook tieners, baie jong meisies, dit kan ons 'n verskil maak in tienerse lewens ook. So ja, om hierdie program toe te herskryf vir tieners was nogal 'n groot uitdaging, en dis waar Johan my nogal baie te hulp gesnel het. Ek het vir hom die program gestuur, en sê ek vir Johan, hoe lyk dit vir jou, en sê vir my, mama werk met tieners. En dan sê ek my, okay, wat moet ek van ander, en sê gaan ding self. En so ek het slapelose nagte gehad, oor hierdie program, maar uiteindelik weet ek, met hulp van Boet, ek regtig het die Here gehelp dat ons 'n program saamgestel het, wat 'n verskil maak. So ons het die program te begin in die skool, waar ek aangestel is, in die noorde van Pretoria, wat in die berg, en as 'n pilot program, met goedkeuring van Prison Fellowship, en die program het so verskil, ons noem om die Wilde Vy Boom Project, het so verskil gemaakt in tienerse lewe. En as ek praat tienerse lewe, is dit nie jou probleem tieners nie, dit is van hulle ook, maar is ons modelkinders, is ons leiers van die school. En die program het net so groot verskil gemaakt, en met die, ons noem het celebration sessies, wat hulle getuig vir die program beteken het vir hulle, het ek nou die laaste sessie, toe sê ek vir hulle, hoorie, kom aan, ons wil nie net getuienisse hoor wat hierdie program beteken, en die vertel, ons moet iets negatiefs ook hoor. En hulle sit in die meisies teken hand op, ek sê van, ja, ek wacht nou vir die negatieve terugvoering, sy sê, Tannie, want hulle noem my Tannie, sy sê vir my, Tannie,
die program was net te kort. Ons soek meer en meer en meer. So. Maar in, weet julle, ons succes rate is soos amper 100%. Ja. Ons weet nie van iemand waarin jy 'n verskil gemaak het nie. So die kinders leer, daar sin en doel in die lewe, ongeag van enige omstandighede. En weet jy, ons is ook maar net gewone mense, maar het jy, jy is ook 'n ma, ons het al klippe gekou, ons het ook al die pad gestap, so daar's dinge waarmee jy kan assosieer met die tiener, en dan sê, maar tannie het nog nie swaar gekry nie. Nou, dis Hoërskool Wonderboom, waar sy die program aangebied het, en haar eie dogter was in haar skool, en op 'n stadium met haar gesondheid so agteruit gegaan, dat sy letterlijk dan nou 'n gevangene is van haar liggaam, haar fysische kondisie, en iemand sou kon sê, maar daar's my rede, hoekom ek nou hier moet bly, maar jy het met haar gewerk, en haar gedagte, sy was vry, sy was so positief, en die mense na haar kyk en dink, dis nie moontlik dat 'n jong mens so vry en positief kan wees ten spyte van die uitdagings wat sy in haar liggaam ervaar het nie. Absoluut, Lindy, weet jy wat? Sy was vir my die inspirasie, want ek het gesien in haar lewe, ek bedoel, sy was hierdie, sy was nummer 4 Hoërboom, woon nie in die hele hoërskool, so sy het Gauteng Noord tennis gespeel, en skielik het sy hierdie siekte, mitokondriale disfunksie, wat maak dat sy nie haar liggaam nader aan kan gebruik nie, en haar vrede, en haar vreugde, en haar passie vir die lewe, bly nie daar. Ja. En dit het vir my geleer, en daar het ek begin dink, weet jy wat, ons kan, ongeacht van omstandighede, vir haar was dit lichamelike omstandighede, in 'n skoolopset is dit dalk meer emosionele omstandighede, is dalk ouers wat geskei is, is dalk alkohol misbruik, en al hierdie goed, maar jy kan, en sy het vir my geleer, maar weet jy wat, ons hoef nie te gaan lê onder omstandighede nie, ons kan, ons kan ons beste self wees, ongeacht van wat ook al ons pad langs kom, en ja, sy was my die inspirasie, om vir die kinders te kan sê, weet jy wat, maak jy saak wat in jylle lewe gebeur nie, jy kan optimaal ontwikkel. Ek het nog so een vraag, hier, so verandering gebeur, maar nou is ons een gemeenskap wat een veranderde persoon moet terugverwelkom by die huis. Wat sê jylle vir ons as gemeenskap, wat nou hierdie mense weer terugverwelkom? Wat ons nou met die gemeenskappe begin doen die afgelope 2 jaar is, ek gaan na kerke toe of plekke waar mense ons nooi, dan doen ons dieselfde programme wat ons met die gevangenisse doen, met die gevangenisse buiten die gevangenisse. Want baie mense in ons gemeenskap is gevangenisse van vrees. En sodra ons deur hulle staf begin werk, want niemand het een oggend wakker geword en gesê, vandag is ek krimineel nie, dis 'n aanloop van omstandighede. So die gemeenskap het ook hulle eie seer. So ons is beskikbaar om ook gemeenskappe op te lei, dat hulle leiers word en ander oplei, so dat ons regtig allemaal net by reconciliatie kan uitkom, werklike reconciliatie. Hoor jy, net vinnig, waar kan mense in die hande kry as hulle meer wil uitvind, Lindy? Ja, Connie, by prisonfellowship.co.za. Ek dink die e-pos adres is die maklikste. Ja, en dan kan ons maar het sy besonderhede gees, jy wil lees en met by jou hoërskool kom gesels, so program aan. En hulle kan jou ook net my Lindy het Groot FM, ek het 'n maklik een. Lindy het Groot FM. Baie dankie. Ja, dankie. Ja, ons kon nog vir 1/2 uur gepraat het. Omtrent. Dankie julle.